Siesta on OFM, the sound of your life. Dan beweeg jou arms vorentoe en jou bene moet so skop half, ja, né? Okay, na die volgende ene. Jy maak so, okay, né? Ja, so. En dan skop jy. Kan dit nie doen nie. Jy kan. Okay, doen baie goed, okay. Wat moet jy doen as jy voel jy is besig om onder die water in te gaan? Wat is die gedagte wat hier in jou kop moet gaan? Kom op. Don't drown. Ja. Okay. Help. Don't help. Okay, jy sal okay. Okay. But I'm not on the way. Okay, so. Yeah, Azai. Azai. Do you like a draft? Yay! Only on OFM. The sound of your life.